Nou ja, Jelle, ek wil so vinnig vanoggend bietjie met jou gesels oor 'n tema wat die Here ook al oor 'n geruime tyd op my hart gedruk het. Ek weet nie van julle nie, maar ek is, kom nou my woorde baie mooi kies, want my vrou het vir my gesê, Marius, jy moet nou mooi sê, jy moet nou mooie woorde kies vanoggend. As ek sê ek is keelvol, dan mik ek redelijk hoog. Maar as ek vir jou sê, in elke gesprek, in elke familie, in elke kantoor wat jy kom, in elke plek waar mense by mekaar kom, is al besig om al hoe meer op 'n gereelde basis negatiewe goeders gesê te word. En ons is besig om mekaar af te breek deur negatiewe praatjies en negativiteit oor te dra na mekaar toe. In een van die gesprekke wat my verskriklik irriteer, is dat mense begin om hulle eie geestelike lewe te meet aan hoeveel geloof hulle het, of hulle vir of teen 'n spesifieke inspuiting is. Want mense sal eerder vir mekaar sê, my geloof, ek het gehoor dat een persoon het gesê, my geloof is groter as 'n ander persoon sin, want ek glo dat die Here my kan genees en ek het nie inspuiting nodig nie. Great vir jou. As jy die teendeel glo, great vir jou. Maar weet jy wat, nou, ons is besig, daar is soveel merke en soveel dinge wat ons op mekaar aflaai, dat ons is besig om geestelik hoogmoedig te raak en mense in kampe te sit waar ons nie in kampe hoort nie. Want jy sien, die enigste kamp wat daar moet wees is die kamp van Christendom, die kamp van kinders van God versus dit wat nie van God af is nie, die owerhede en die magte en die wêreldheersers van die duisternis, want dis teen wie ons worstelstryd is. En as een ding wat ek die meeste van die meeste ek nou gehoor het die afgelope ruk, is die merk van die dier, die merk van die dier, die merk van die dier, en almal is besig met die merk van die dier. En ek wil vandag vir jou sê, ons is besig met die verkeerde merk. Ons is besig om die verkeerde merk oor te praat, ons is besig om die verkeerde merk oor te dra na mense toe, ons is besig om die verkeerde persoon die eer en die aanbidding te gee van ons harte, sonder dat ons het weet, want ons praat meer oor hom, as dat ons praat oor die lam van God. Ons is besig om in die verkeerde rigting te beweeg, en met dit in gedagte wil ek vandag vir jou sê, en ek praat eers met myself, en dan gaan ek praat ek met jou, en as ek vandag hier voor jou staan ek vir jou, en ek trek 'n bebloede swaard uit my eie hart uit, om vir jou te sê, ek moet myself gaan ondersoek het, en myself gevra het, Marius, waaroor gaan jou gesprekke, waaroor praat jy, waarmee is jy besig? En ek wil vandag vir jou sê, ek en jy moet in die gaping gaan begin staan, en ons moet begin intree. Want jy sien, die Here sê vir ons in Jesegiel 22, hy soek mense om in die gaping te staan. He wants people to fill the gap. En daar is 'n gaping op hierdie stadium, in baie kinders van die Here se lewens. En die gaping is dit, dat ons is besig om aan die merk van die dier meer eer te gee, as wat hy hoort. Ek sê nie die merk van die dier bestaan nie, ek sê nie dit gaan bestaan nie, maar as jy enigszins 'n bloedgewaste kind van God is, en jy weet van 'n dag en 'n datum in jou lewe, of 'n oomblik in jou lewe, laat ek het eerder so stel, 'n oomblik in jou lewe, wat jy Jesus Christus aangeneem het, as jou persoonlike verlosser en saligmaker, wil ek vandag vir jou onomwonde sê, die merk van die dier het geen uitwerking op jou nie, en hy sal nooit in jou lewe uitwerking op jou het nie. As jy gaan lees in Openbaring, gaan jy lees en jy gaan sien, dat in die middel van die groot verdrukking, sal die antichrist geopenbaar word, eers dan, ons is nog nie daar nie, en hulle wat voor hom gaan buig, en hom gaan aanbid, sal die merk van die dier aanvaar, nie die kinders van die Here nie, ons sal hier nie wees nie, God gaan sy kinders kom haal, voor die tyd, en ons kan gaan kyk na baie dinge, maar ek wil begin met die woord, ek gaan nie konsentreer op die merk van die dier nie, ek wil met jou vandag praat oor 'n ander merk, maar ek wil begin op 'n punt, en dan gaan ek om aanvat na die merk van die dier toe, baie kortliks, en dan gaan ek na die merk toe, wat ek graag op my voorkop wil dra, gaan ek met jou deel, en dan gaan ek om terugvat, van Openbaring af tot in Exodus, en dan gaan jou wys waarvan af hy kom, en dan gaan jou uitdaag vandag, om uit te stap, en ek wil jou uitdaag, om daai merk te dra, elke dag van jou lewe.
In Efesiërs 11, 1 vers 11 tot 14 lees ons: deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. Dis die doel van die Bybel. Dis die doel van Jesus. So het hy hom dit voorgeneem in Genesis. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raad besluit. Daarom moet ons die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie, die goeie nuus van julle verlossing gehoor het en tot geloof gekom het in Christus, het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseel, beseel of verseël. Jy is in die eiendom van God verseël deur die bloed van Jesus Christus. Neem het in ag, onthou wat ek nou vir jou sê, onthou wat Paulus vir die Efesiërs skryf, onthou dit, want jy kan het reg deur die skrif gaan jy dit lees, dat ek en jy is verseël in Christus deur die bloed van Jesus Christus, en dis die merk van die lam, waaroor ek praat. Die Heilige Gees is die waarborg, die garantie, dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos, daarom moet ons sy grootheid prys. So terwyl ander mense besig is om te praat oor die merk van die dier, en die merk van die dier in elke gesprek opkom, en in elke gesprek word daar vir hom eer gegee, want ons is besig om oor die deeltyd oor hom te praat, gee ons om die eer wat om nie toekom nie. Wil ek vandag vir jou sê, as ek 'n merk kan uitdra vandag, gaan dit nie die merk van die dier wees nie, maar ek wil hê ek en jy, as kind, bloedgewaste kinders van God, moet die uitbeweeg, en ons moet die merk van die lam van God, moet ons verkondig, en elke keer van nou af, as enige iemand, in enige gesprek, enige inspuiting, enige siekte, enige dood, enige negativiteit met my gaan deel, gaan my antwoord aan jou wees, waarmee is jy besig? Is jy besig met die merk van die dier, die Satan, die Antichris, of is jy besig met die merk van die lam? Want jy sien, ek en jy word geroep om die merk van die lam te dra, sodat mense dit sigbaar kan sien. En ek wil vir jou vandag wys, kortliks, dat die duivel is 'n naaper. Hy is die grootste plagiaatpleger wat jy kan kry. Hy kan niks vir homself uitdink nie. Hy kan nie sy eie merk vir homself uitgedink het nie. Hy naap God om sy eie merkie te gaan maak en sy eie merkie te wil verkondig. En as jy die woord van God gaan lees, gaan jy agterkom dat daai ou merkietjie wat hy probeer maak, die 666, is eintlik, verskoon my Afrikaans, boggerol. Dis niks, dis niks sêgend, dit het geen effek op my nie, dit sal geen effek op my nie, dit sal nooit 'n effek op my nie, want ek is 'n bloedgewaste kind van God, wat deur die lam vrygekoop is. So kom ons hou op om oor die merk van die dier bekommerd te wees, en ons raak bekommerd oor die merk van die lam, en in elke gesprek, as iemand vir jou iets sê oor die merk van die dier, moet jy vir hom sê, het jy geweet van die merk van die lam? Het jy nie, draai jy die merk van die lam? Weet jy van die merk van die lam? Wat 'n merk dra ons? Wat 'n merk praat ons oor? Dis die vraag wat die Here my gevra het. Want jy sien, die merk van die dier is lekker om oor die merk van die dier te praat. Ons lees dit in Openbaring 13. En ek gaan nie dat lees nie, jy kan dit self gaan lees. Openbaring 13 vers 16 tot 18 maak hy dat almal klein en groot, ryk is en arm is, vry mense, almal hom aanbid en voor hom buig en voor sy beeld buig, en die antichrist en die valse profeet kom en hulle verlei die mensdom. Hulle gaan die mensdom verlei. Yes, hulle gaan. Hulle het nog nie, maar hulle gaan. Want hulle is nog nie daar nie. So dat niemand kan koop of verkoop nie, en wat ook al en so aan, en hoor net gou, wat sê Openbaring 13 vers 8, en dit gaan ek vir jou lees, hy sê, en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, die antichrist, almal wie se name, luister mooi, almal wie se name, wat nie, in die boek van die lewe, van die lam, wat geslag is, geskrywe is nie. Dis nie ek nie. Dis nie jy as bloedgewaste kind van God nie. Dis hulle, wat hom nie aanvaar nie. En as ek die merk van die lam wil uitdra, dan moet ek hulle, dan is my opdrag nie om maar net in die groep in te klim en die merk van die dier die eer te gee nie, maar as my opdrag dan nou, dat ek die teenoorgestelde gaan verkondig aan elke ou wat praat oor die merk van die dier, vir hom te sê, my maat, net hulle wat hom gaan aanbid, gaan sy merk dra. Maar ek wil vir jou van 'n ander merk vertel. Ek wil vir jou vertel van die merk van die lam.
wat ek en jy elke dag moet draai. En ek het 'n verantwoordelikheid om hierdie evangelie aan jou te verkondig, sodat jy nie voor die versoeking eendag gaan kom om die merk van die dier te dra nie. Jy sien, ek dink ons het net begin 'n mind change begin kry, oor hoe ons oor hierdie goed begin dink, en hoe ons oor hierdie begin goed begin voel, en wat is besig om my lewe te oorheers. Jy sien, ek kom in Openbaring 14, hy sê, en as iemand die dier en sy beeld aanbid, en 'n merk op sy voor of sy rechterhand ontvang, ek wil hê jy moet om het hoor, op jou vooraf en op jou rechterhand, dis hier daar die merk van die dier, daar en daar, nie daar nie, daar en daar, nie daar nie, oké, okay. So kom ons kry klaar met hierdie strooi, en ons begin te concentreer op dit wat waar is, dit wat reg is, en ek wil vir jou wys, hoekom daar en daar, en dat selfs dit het hy gesteel by God, selfs dit het hy plagiaat oor gepleeg, want dis nie sy plek nie, dis nie sy voorkop nie, dit was nie sy idee nie, dis God se idee gewees. En ek wil hê jy moet hoor vandag wat ek wil sê, want hulle wat daai merk gaan aanvaar, en wat in daai milieu gaan inbeweeg, hulle einde is die poel van vuur, en volgens vers 10, wat brand met swaal. Maar ek, sê die woord van die Here, wat hom nie aanvaar nie, sal nooit daai merk hoef te dra nie. Want jy sien, want ek is vrygekoop, deur die bloed van Christus Jesus, en my naam is geskryf in die boek van die ewige lewe. En die woord van God sê vir my, die boeke sal geopen word, en as iemand sy naam nie geskryf is in die boek van die lewe nie, is hulle in die poel van vuur gewerp. Maar ek hoor hulle wat sy name in die boek van die lewe geskryf is, gaan al gesê word, mooi so, my goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde, van jou Heer. Jy sien, dis twee verskillende troone, dis twee verskillende oordele. Ons moet nie die wit troon oordeel en die regterstoel van Christus, die Bema, met mekaar opmeng nie. Twee verskillende situasies. Sien nie, dit verstaan nie, kan nie ander keer my praat, ek het ongelukkig nie tyd om daarover te praat nie, maar my vraag vandag is, wat 'n merk praat ons oor die hele tyd? Wat is op die voorgrond nou so daar? Ek sê nie, dis nie die eindtye nie. Ek sê nie, die eindtye is nie besig om te gebeur nie, moet nie my gaan verkeerd quote nie, yes, ons is besig met die eindtye, gaan hy antichrist wees, yes, gaan hy mense vallei, ja, gaan die valse profeet opstaan, yes, hy gaan, wanneer gaan dit gebeur, in die middel van die groot verdrukking, na 3,5 jaar, in die groot verdrukking in, die Bybel sê dit vir ons van die Ou Testament af, hy praat van tye, tyd en 'n halwe tyd, tye, twee tye is 2 jaar, nog 'n tyd, 3 jaar, en 'n halwe tyd, nog 'n halwe jaar, 3,5 jaar, of hy praat van 1260 dae, of hy praat van 42 maande op verskillende plekke, gaan kyk in Jesaja, gaan kyk in Daniel, ek het my navorsing gedoen, jare al, ek wil vir jou sê, jy kan glo wat ek vir jou sê, ek het net nie tyd om oor alles te praat nie, maar ek wil vir jou vandag sê, ons is nie daar nie, want ek is hier, en jy is hier as bloedgewaste kind van God, iets moet gebeur, voor hy geopenbaar kan word, die Bybel sê, hy wat om teenhou, hy wat die Satan teenhou, moet eers uit die weg geruim word, wie is dit, wie is die teenhouer, die Heilige Gees, waar woon die Heilige Gees, na Pinkster, in jou, so wat gaan gebeur met jou, jy is die teenhouer, deur die Heilige Gees, jy moet weggevat word, wederkoms, wegraping, wat jy dit ook al wil noem, dan kan hy eers geopenbaar word. Kom ons gaan lees ons Bybel, ouwens. Maar kom ons praat bykie oor die merk van die lam. Kom ons praat oor die merk wat ek en jy moet dra. Waar kom hy vandaan? Kom ons begin ook in Openbaring. En dan werk ons om terug. Ek gaan vir jou terugwerk. Oor so 3 ure behoort ons by Exodus te wees. En ek kyk, ek het gesien, die lam staan op die berg Sion. En saam met hom 144.000 met sy naam en die naam van sy vader waar, sê gaga, op hulle, voorhoofde, wie se teken is dit, die merk van die lam, waar, op die voorhoof, wie dit eerste uitgedink, Satan, no ways, God het hierdie merk uitgedink, Satan het om gaan naap, om ook een merkie te wil hee, en hierdie 144.000, net
vir interessantheid, dit gaan nie gewone mense wees nie, dit gaan jode wees, 12.000 uit elke stam jode, wat die Here in die groot verdrukking gaan plaas, 12.000 van die stam van Juda, 12 van Ruben, 12 van Levi, elke ene van hulle, daar gaan uit elke stam uit, gaan na 1200 of 12.000 wees, en as my 144.000 uitverkieste jode, wat in die groot verdrukking aan die jode, die verlossing van Jesus Christus, gaan verkondig en hulle gaan help om die Messias te vind in die groot verdrukking. Dis hulle, hulle is verseel deur Christus op hulle voorkoppe. Nou kan jy vir my sê, ja, maar Marius, is net hulle. Nee, kom ons gaan terug in die Bybel. Ek wil net vir julle wys waar dit vandaan kom. Hier is die laaste keer wat dit gebruik gaan word. Ons gaan terug. Jy sien, God het van die begin af mense, hy het 'n plan met ons. En hierdie is een van die plekke, ek wil net gehad het, jy moet sien die voorhoof. Hy sê, dan gaan ons terug na Openbaring 7 toe, ek gaan so stelselmatig begin terugbeweeg. Moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van ons God op hulle voorhoofde verseel het nie. Kyk hierdie opdrag. Hierdie is die ek wil amper sê the wrath of God is besig om die oordeel van God oor die aarde en God sê wow, stop. Ons kan nie aangaan nie voor my mense verseël is op hulle voorkoppe nie. Dis nie die merk van die dier nie, hier is die merk van die lam wat hy van praat. My mense, God se mense is verseël deur 'n merk van die lam. En hulle moes eers verseël word voordat hulle kan aangaan. Openbaring 5 lees ons en niemand in die hemel of op die aarde nie. Dis net so mooi. Ek wil net gou hier moet gou. Nou gaan ek vir jou wys waar kom hierdie merk vandaan. Net in Openbaring. Openbaring 5 en niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak nie. Dit was die boek gewees met die seels en die sewe seels moet oopgemaak word. En Johannes sien hierdie dinge gebeur en Johannes raak bedroef want niemand is waardig geag om hierdie boekrol oop te maak. En hoor wat sê vers 4, hy sê hy het baie geween omdat niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Niemand was waardig genoeg om te sterf nie. Niemand was waardig genoeg om hierdie boekrol oop te maak nie. En hoor wat sê hy, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk die leeu wat uit die stam van Juda is, wie is dit? Jesus Christus, die wortel van Dawid, die nageslag van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. En ek het sien en kyk in die middel van die troon die vier lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan 'n lam asof hy geslag is met 2 horings met 7 horings, ek wil jy moet gou oplet, met 7 horings, 7 oë wat die 7 geeste van God is wat uitgestuur is oor die hele aarde. Kan vir jou dalk insignificant lyk, maar ek wil jy moet gou oplet, let gou op in die klas. En hy het gekom om in die boek geneem, in sy regterhand van hom op die troon sit, regterhand, net so by the way, en vers 8 sê, en toe hy die boek neem, val die vier lewende wesens, en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters, en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. En hierdie lam, is Christus. En 'n horing, staan vir mag. 7 is die volmaakte getal. Wat betekent volmaakte mag, almagtig. Hy het 7 oë, volmaakte sig, alsiende. Die 7 geeste van God, alwetend. En die almagtige, alwetende, alsiende is vir ons geslag. As die volmaakte paaslam. En hy is waardig om die boek te neem. En sy merk is 7, 7, 7. Volmaakte sig, volmaakte mag, volmaakte kennis, volmaakte offer, wat jy dit ook al wil noem, 7, 7, 7. So jy het 'n keuse. Kan ek en jy die hele tyd praat oor 666 en aan hom die eer gee? Of gaan ons begin om 777 uit te leef? Maar dis nie al nie julle. Kom ons gaan terug. Nou skiep ek 'n hele paar boeke. Ek gaan terug na Esegiel toe. Ek gaan nie baie lank wees nie, ek beloof.
is nog net 1.5 uur. En kijk, ik wil je moet gewoon net, ik wil net voor die achtergrond geven van Esegiel 9. Die mensdom op dat stadium in die tempel geminacht. En dat baie vieslike en lelike goed gebeur in en voor die tempel van God. En God het op een punt gekomen dat sy grimmigheid, sy wraak oor die mensdom gekom het. En hy stuur 7 engele naar die aarde toe om die mensen te verdelg wat bezig is om die kerk te beïnvloed, om die tempel te verontreinig. Julle, as God het vandaag moet doen, is ons in die moeilijkheid. Oor hierdie gedeelte, hy sê, kyk, 6 manne kom met die pad van die boonste poort naar die noorde toe lee, en elkeen met sy wapen in sy hand om mee te verbrysel. Hulle is gereed om die mense te verbrysel. En onder hulle een man, die volgende een, wat met linne bekleed was, wie beskryf hy nou? Met een skrywer sy inkpot aan sy heupe, en hulle het gekom en vlak by die koper altaar gaan staan, in die binnenhof, as jy inkom van die ooste kant af, brandoffer altaar, die koper waskom, koper altaar, hy sê hulle daar gaan staan, en die heerlijkheid van God, van Israël het opgestyg, van die gerub waar dit op was, naar die drempel van die huis toe, en hy het die man geroep met die linne bekleed was, wat die skrywer sy inkpot aan sy heupe gehad het. En die Here sê vir hom, hoor die opdrag. Die Here sê vir hom, trek dwars deur die stad, dwars deur Jerusalem. Hy sê, en maak 'n teken op die voorhoofde van die manne wat sug en steen oor al die gruwels wat daarin gedoen is. Voor jy gaan verdelg, gaan verseël eers die mense met 'n teken op hulle voorkoppe, hulle wat teen die verontreiniging van my tempel is, bewaar hulle. Gaan dan agter hulle aan, vers 5, trek agter hom aan deur die stad en slaan hulle, laat die oog nie verskoon nie, moenie spaar nie, slaan dood, grysaards, jong manne, jonge dogters, kinders, vroue tot vernietiging toe, maar raak aan niemand op wie die teken is nie, en begin by my heiligdom, begin by die kerk, begin by die priesters, begin by die ouens wat verantwoordelik is, wat nie hulle verantwoordelikheid teenoor God dra nie, slaat hulle dood. Julle, toe ek hierdie gelees het, het my hart gesidder. Ek dink hoeveel predikante, hoeveel dominees, hoeveel pastore, hoeveel priesters, hoeveel vaders, hoeveel wat ook al, wat voor gemeente staan, en nie die waarheid verkondig nie, en ek self, John self, die verantwoordelikheid wat die Here vir ons gegee het, en ons kan tussen God en mens staan, en ons kan sy tempel verontreinig, en God kan 'n opdrag gee, enige tyd verdelg hulle, verdelg Ahava familiekerk van die aardbol af, want hulle is nie besig om te doen wat van hulle verwag word nie. En ek wil nie daar kom nie, ek wil nie daar wees nie, ek sê nie ons is daar nie, maar dit is 'n waarskuwing vir my en vir jou, dat ons die waarheid moet verkondig, want jy sien, as ons nie doen wat God van ons verwag nie, kan hy enige tyd doen wat hy in die Esegielse tyd gedoen het. Maar hoor gou hierso, die wat nie, die wat gepraat het daarteen, die wat teen dit was, dat die tempel verontheilig word, dat die tempel, dat dit wat God voorstaan afgebreek word, daai is verseël met wat? Met 'n teken van God. Julle, dis die teken wat ek wil dra. Dis die teken wat ek oor wil praat. Die evangelie, dat Christus Jesus ons kan verlos van ons sondes, dat hy ons kan verseël deur die Heilige Gees, dat ons gevul kan word met sy Gees, en dat ons 'n verskil kan maak elke dag, elke oomblik, waar ons werk met ons familie, met ons vriende, elke dag dat mense Christus Jesus in my lewe sien. Dis waaroor dit gaan. En weet julle wat, nou gaan ek baie vinnig van die Esegiel af spring na Exodus toe, ons is klaar in Exodus. Want jy sien, dit kom daar vanaf. Want die eerste keer wat ons daarmee te doen kry,
is juist met Paasfees. Daar was ook een teken geweest vir die doodsengel om oor sekere huise te gaan en hulle nie te tref met die dood nie. En die teken was die bloed van die lam. Sien julle die koneksie? Dis waar het vandaan kom. Die bloed van die lam was die teken geweest op die voorkant van die huis, dat die doodsengel, die Satan, het geen invloed op die huis nie. En dis waar Paas over vandaan kom. He passed the houses over. Paasfees. Hy gaan voorbij. Hy kan nie inkom nie. Want jy sien, die gees van God is in my. En as hy by my kom, moet hy oorgaan. Hy probeer. Hy val van buiten af aan. Maar hy kan nie van binnen af aanval nie. Hy kan nie. Hy het nie die mag nie, hy het nie die krag nie, want die gees van God woon in my, want die bloed van die lam keer om. En ek wil vir jou lees in Exodus 13, Exodus 12, gaan lees die hele Exodus 12 en 13 saam, gaan lees, hy sê 7 dae lang moet julle ongesierde brode het, en op die 7e dag is daar een feest tot eer van die Here. Ongesierde brode moet op die 7e dag geëet word, by jou mag geen gesierde brood gesien word nie, geen sierendeeg mag in die hele grondgebied gesien word nie, en jy moet jou seun op die dag vertel en sê, dit geskiet ter wille van wat die Here aan my gedoen het, toe ek het Egypte uitgetrek het. Hoor gou, hy sê, en dit moet vir jou as een teken wees, waar? Op jou hand en op tussen jou oor. Waar is tussen jou oor? Net daar. Ons noem het een voorkop. En hier kom Lucifer, en hy kom in openbaring, en hy denk, God het in Exodus een teken op jou hand en die voorkop gesit, kom ek na op hom biekie, kom ek kry ek vir my merkie. En allemaal gons oor sy merkie. Maar verskoon Afrikaans, staf sy merkie. Ons is bezig om so veel eer te gee aan die merkie, dat het hoeveel mense wegtrek van die merk van die lam af. En dat ons op een punt moet kom, wat ons gaan sê, maar jylle, jy het al reeds in Exodus begin met hierdie merk. En jy het gesê, ek moet het op my hand en op my voorkop dra. Nou kom, ek sê gauw vir jou, as jy glo dat die 666 een genuine teken is, en dat die mense rarige 666 op hulle koppe gaan hê, of een barcode, of een wat ook al, of een chip, of een wat ook al, jy is meer as welkom, jy kan het glo, ek gaan nie vir jou sê, jy is verkeerd nie, 100%. Ek weet nie wat die teken gaan wees nie, ek weet nie hoe hy gaan lyk nie, ek weet nie wat die vorm gaan hy kom nie. Maar ek wil vandag hier moet iets gou snap wat ek vir jou gaan sê. Jy sien, wat God vir ons hierso sê is, dat die bloed van die lam moet een teken wees op my voorkop, een teken ek moet my denke vir God gee. My denke. Jy sien, want wanneer ek my denke vir God gee, sal het oorgaan na my handelinge toe, dan sal ek begin doen wat God vir my sê. En die bloed van die lam, as het my gewas het, en hy oorheers my denke, en ek bedink die dinge wat daar bo is, en nie wat op die aarde is nie, en ek wandel dier die gees, sal ek handel dier die gees. Gaan lees Kolossense 3, gaan lees Efesiërs 5, gaan lees 5 en 6, gaan lees Galasiërs 5, en jy sal agterkom dat dit wat ek dink, dit waarvan ek oortuig is, dit begin met 'n oortuiging, en wanneer ek die oortuiging van God het in my hart, sal het oorgaan na die handelinge van my hande toe, en ek sal nie net dink wat God wil hê, ek moet dink nie, ek sal doen wat God vir my sê, dankie Abel, jy het het vanoggend vir ons prakties geïllustreer, want God het nie met hom gepraat, met hom en Audrey en ander mense gesê, julle moet dit doen as gewone lidmate vir julle leierskap nie, hulle het gedoen wat die Vader vir hulle gesê het om te doen, hulle denke het oorgegaan na handelinge toe. En wanneer ek in my denke begin dink, wat God wil ek moet dink, en ek begin te doen wat God sê ek moet doen, dan dra ek die merk van die lam in my hart. My hart, die bloedpomp, nee, my hart, my wese, dieselfde woord in Grieks, dieselfde grondwoord, word gebruik vir die rechterlop van jou brein. Interessant. Hy sê, jy moet hierdie inzetting onderhou. En hoe het hulle dit gedoen?
Nou kom hy in Deuteronomium en hy sê, ek wil julle met dit so doen. Hy sê, hoor Israel, die Heere onze God is die enige Heere, daarom moet jy die Heere jou God lief hê. Met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou kracht. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet het by jou kinders inskerp, daaroor spreek, as jy in jou huis sit, as jy op pad is, as jy gaan lê, as jy opstaan. Hoor gou, jy moet die woord van God, hoor gou hierso, vastbind teen jou hand. Dit moet 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. Die Torah, die wet van God, die woord van God, moet in jou hart, op jou hand en op jou voorkop vastgebind wees. Wie het eerst uitgedink? Lucifer. Nou wees. Hier is Godse ding. So hoekom moet ons hom die eer gee om meer oor sy tekenkie te praat as ons oor die teken van die lam praat? En jy moet op die deurposte van jou huis en op jou poorte skrywe. En toe gaan die Jode en hulle maak het prakties. En hulle sê, wanneer jy aanbid, dan moet jy die Torah, die klein, die Bybelkie, op jou kop fisies vastmaak. En die band wat hulle so om hulle arm draai, dit is om die woord vast te maak aan hulle hand. Dit is om het nou prakties te gaan doen. Om het fisies te gaan doen. Ek sal my fout nie, as hulle dit so wil doen, great, maar hulle net, nou moet hulle nog net die Messias aanvaar. Nou moet hulle net die Messias aanvaar. Nou moet hulle dit wat hulle voorbind op hulle kop, moet hulle net begin glo. Dat dit wat geskrywe is, verwys na die Seun van God, Jesus Christus, wat geleef het en wat opgestaan het, en wat ons verlos het. Ek sê nie, daar is nie Jode wat het nie glo het, daar is Messiaanse Jode, hulle glo dit. Al wat ek net sê is, kyk net hoe prakties was het gewees. Ek wil net vir jou prakties illustreer dat die merk op die voorkop en die merk op die hand was Godse idee. En ongelukkig is mense, as hulle hoor van een merk op die voorkop en een merk op die hand, dan torong ons na die verkeerde richting toe. In plaas dat ons na die rechte persoon toe gaan. Na God toe. Ek sluit af. Rechtig. Die merk in die Nieuwe Testament. Ek wil net vir jou gewys op een of twee verse in die Nieuwe Testament. Ons het nou Efesiërs 1 vers 13 en 14 gelees. Ek wil net, julle moet dit net weer net sien. Die verseling is een belofte en God is ons waarborg. Hy sê en bedroef die Heilige Gees van God het die weer julle verseel is. Waar is die verseling? As ons die merk van die lam dra, is ons verseel. Tot wanneer? Tot op die dag van verlossing. Godse verlossingsdag, wanneer hy ons gaan kom haal, met sy wederkoms. Ek is verseel tot die dag toe. Niks kan my steel nie. Niks kan my wegvat nie. Johannes 10 sê vir ons, my vader is sterker as allemaal, en niks kan julle die hand van my vader ruk nie. So maak nie saak, hoeveel, wat ook al jy doen, of wat ook al wat mense sê nie, is ek is verseel deur die Heilige Gees. As ek dit nie glo nie, beteken dit dat iets anderster is sterker as God. Iets anderster is sterker as die verseeling van Christus. Dan sal ek mos besig om te sê, o, dit is Jesus, het gesterf plus dit, of Jesus minus dit. En dan is ek besig om te dwaal. Filippense 1 vers 6 sê, juist wat ek hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig wanneer? Tot op die dag van Jesus Christus. Wanneer is die dag van Jesus Christus? Wanneer hy ons gaan kom haal? Ons is verseeld tot die dag. Die werk wat God begin het met ons redding sal aanhou tot die dag toe. Tot wanneer hy ons kom wegvat, hierso. Is ons verseeld. 2 Korintiërs 1 vers 21, 22, ek dink is die laaste vers wat ek gaan aanhaal, hy sê, maar hy wat ons saam met hulle, met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God, wat ons ook verseel het, deur die Gees as onderpand, of onderpand beteken waarborg, in ons harte dit gegee het. So hierdie verseeling, kon geef jy net een belofte om jy af te sluit. Wees jy bevrees nie, Jesaja 41 vers 10, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God, so ek versterk, ook help ek jou, en ek ondersteun ek jou met my reddende rechterhand. Twee verse aan, sê hy, want ek die Here jou God, gryp jou rechterhand aan.
ek wat vir jou sê, wees jy bevrees nie, ek help jou. Jy sien, Godse rechterhand is die reddende rechterhand, en hy gryp my rechterhand, en hou my rechterhand vast. En die verseeling lê deur Godse rechterhand op my rechterhand, my op te tel. Daar is niks anders dat op my rechterhand gaan kom nie, behalwe God, my rechterhand, wat sy rechterhand vir my gegee het, sodat ek saam met hom een pad kan stap. Wat een merk dra ons uit? Wat een merk verkondig ons aan ander mense? Ons kan kies wat een merk van ons dra. Maar ek sal nie weer in een gesprek betrokke raak oor die merk van die dier nie. En as jy met my wil praat oor die merk van dier, is jy welkom. Maar ek glo, in een gesprek sal ek jou moet verwys na die merk van die lam. Mag dit ons gesprek oorheers. En ek wil jou challenge vandag. Hier is jou challenge vir die week. Elke gesprek wat jy in betrokke raak hierdie week, wat enige negatieve uitwerking het, of enige iets negatief sê, of verwys na enige iets negatief toe, sal jy asseblief hierdie week die gesprekvoerder met wie hierdie gesprek het challenge, om vir hulle te vra, het jy die merk van die lam van God? Het jy geweet dat God het hierdie merk uitgedink? Het jy geweet dat het eintlik God se idee was en nie Lucifer se nie? Wat een draai jy? Wat een wil jy dra? Jy sien die ding is, ons kan sê met ons monde, ons dra die merk van die lam. Maar as dit nie van hier af beweeg, na hier nie, ek kan dink wat ek wil, maar ek moet begin doen wat ek moet. So mag jy nie net jou denke oor die heers nie, maar jou handelinge. Ek hoop, hierdie woord kan iemand vandag geïnspireer het. Loan verwys my na hierdie goed wat Christel vir ons geverf het hier achter, en ons change het so nou en dan. Vanoggend, ek weet nie wie het gekies om hierdie stel op te sit nie, maar wow, wie dit ook al was. Ek dink het was Dirk, haar man, het hierdie stel gekies. As jy kyk na die kant, is die hand van God wat uitreik na die man van die mens in donkerte. Die kruis kan dalk vir jou wees hoop in die lig, wat lig bring, maar het kan ook vir jou voel soos op die prentjie dat het ver is en dat het in die agtergrond is. Maar God roep jou om uit te reik en uiteindelik, soos Christel vir ons dit daai kant geteken het, dat ek en jy die ligdraer sal wees in ons omgewing. Dat ons ook die lig sal wees.